Ek het asemloos toe gekyk. Swart boluwe gebo oor magtelose diere en skerp skerre wat my laat wag het, bang vir die glipslag, die bloed, die pyn. Maar die swart versigtige hande het selde dieper as die wit geknip. En ek kon die loetjies uitdeel, want die arbeider was sy loon waardig, volgens die aantal wat hy vrygemaak het om ligvoets teen die somerheuwels uit te wei. Vergewe ons, die vergeetagtiges, die uitgerustes soos ons hulle vergewe, die luidruchtiges wat nooit binne die kraal was nie, wat nooit rietperd gry en kaalvoet geloop het nie. En Here, sien ons hande aan. Kyk, om my wit pols is armband van gras. My donker speelmaat het dit kunstig gevleg, soos ek nooit kon nie. Deel u self die loetjies uit.